Away, away, away. Hè? Ik wil dit. Oké, okay, welkom bij Succes met Benny en Bauer. Waar ons gesels met succesvolle mensen oor hulle succesvolle loopbane. Eerste op het ons baie bekende gesig op jou kassie. Hy is in Binnenlanders, talle verhoë, talle films, Robbie Wessels. Nee, dit is nie, dit is Roan Wessels, sorry. Soms gaan die luiloop skrap. Onder die luiloop vraag af. Dus jij is nou een succes. So, jij is hier omdat jij al kan op zijn succes bereiken in je leven. So, ons vraag voor allemaal wat is de definitie van succes, maar ons wil eerder voor jou vragen hoe spel men succes? Ons laat niet te persoonlijk raak nie, maar laai jou ma jou nog af bij die werk, soos wat jy gedoen het in Binnenlanders 5 jaar in een rij. Roan, jy is een baie bezig acteur, so wat doen jy in jou aftijd, bedoel in de tweede pauze? Ga jy een rarig school jokes maak? Kan ons gaan. Oké. Wanneer jy ma vir jou kos maak, sit sy melkskaasjes in jou kosblik? Denk jy nou vooral ons in die... As jy moet kies tussen een fidget spinner en een haarsnij? Dis moeilike kies, hè? Fidget spinner. Roan, jy is obviously baie talentvol en jy word gecast en baie goed, so dit is great. Jou voorbereiding, vertel ons bietjie meer van hoe jy voorberei vir 'n rol. Ek leer obviously my woorde en dan sal ek dit soos sit en kyk wat maak die karakter anders wat ek is en weet wat se type musiek luister hy en... So jy het nie baie tyd gehad vir jou voorbereiding vir jou Romeo nie, want dit was nogal... Was nie veel van daai gesien nie. Ek meen, jy weet toch, ek meen, jy speel sulke goeie rol in vol 101, so kan jy my nie sê wat jy gedoen. Dis nice van my. Hy is sarcastisch. Great show. Roan, voor ons klaarmaak, sal jy net asseblief gauw vir ons hierdie lees daar achter, net in die kamera asseblief. Jy kan net al lees. Vuil was goed, is 8 december in die theater en dit is die... ja. Jy kan net... Dit is geklaar. Sê weer? Dit is die beste flik. Wow. Hier is op julle eie. Okay. Anyway, dit is die beste flik. Roan Wessels is nie in nie. Roan, baie dankie dat jy was so met ons in die atelier. Hierdie is een butternut, is een botterskorsie, gesponsord door Laafeld Agrochem. Hulle is botterskorsie show, baie dankie. Jy kan hom net vir ons hier los, want ons het...